Vrienden, goeiemorgen. Saterdag, die 28 augustus, koffiekuier 520. En vanoggend gesels ons dan oor die laaste thema van ons klein mini-reeks wat sê, hoe kan ons bakens van geloof, tekens van geloof oprig? En sê dat ons dan nou deel moet wees, deel moet leef van die koninkryk van God, om as een koninkrykskind elke dag te leef. Nou, ons kan die koninkryk van God vergelyk met een ekosysteem. Mens kan ons nou nie een ekosysteem volledig sien nie, dat is ons nou baie goed wat gebeur wat met die blote oog nie regtig sigbaar is nie. Maar een ekosysteem beskryf eintlik een baie, baie belangrike ding, die noodsaaklike netwerk van verhoudinge wat daar is tussen sekere organismes in hulle omgeving en ook hierdie organismes onderling dan nou van mekaar. Ek het gister verwys na daardie programme van David Attenborough wat ons gekyk het. Prachtig hoe mens kan sien hoe delikaat die skepping mekaar gesit is en hoe die ekosysteme eintlik in 'n verskriklike fyn balans leef nie, as een ding gebeur en dit het so effek op die res. Nou, die koninkryk van God, wil ek op 'n manier sê, is ook so 'n ekosysteem waar mense wat binne God se wil leef en tot eer van God leef in hierdie gewone wêreld besig is met hulle lewe. So dis hierdie onsigbare, wil mense amper sê, ding van mense wat God se waardes nastreef in 'n wêreld wat dalk ander waardes op 'n sekere manier het, maar dit gebeur elke dag. So die koninkryk van God is nie noodwendig 'n sigbare plek nie. Kleintyd het ons groot geword weet, hemel is daar bo, waar daar bo ook al is, ons het nie geweet nie, en amper die idee gehad van dis God se koninkryk, dit gaan eendag kom. Intussen weet ons nou, dat die koninkryk van God, die realiteit is een groeiende, een onsigbare baie keer, maar een groeiende werklikheid in hierdie lewe waar ons nou al reeds leef. En dan beskryf Jesus ons nou self die koninkryk van God op 'n treffende manier, vriende, wanneer hy die gelykenis vertel van die onkruid tussen die koring, waarvan ons daar in Matteus 13 lees. So ek wil vanoggend hierdie twee gedeeltes lees, die een is die gelykenis self en dan die verklaring daarvan, kan dalk so 'n bietjie langer wees, maar kom ons lees saam. Matteus 13 daarvan vers 24 af. Hy het nog 'n gelykenis aan hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemel kan vergelyk word met 'n man wat goeie saad op sy land gesaai het. Een nag toe die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid tussen die koring gesaai en verdwyn. Toe die groen koring opskiet en in die aar begin kom, het die onkruid ook sigbaar geword. Die slawe van die boer kom sê toe vir meneer, het u nie goeie saad op die land gesaai nie? Waar kom die onkruid dan vandaan? Nou antwoord hulle, dis 'n vyand se werk. Die slawe sê toe vir hom, wil u hê ons moet dit gaan uittrek? Nee, sê hy. As julle die onkruid nou by mekaar maak, sal julle die koring saam uittrek. Laat altoe saam groei tot met die oes. In die oestyd sal ek vir u wat oes sê, maak eerst die onkruid by mekaar en bind dit in bondels om dit te verbrand, maar bring die koring na my skuur toe. En dan verklaar Jesus mos nou, kom die disciples dink daar oor na en hulle besef, maar hulle weet nie eintlik hoe dit gaan nie. Dan kom hulle in vers 36. En dan lees ons, daarna het Jesus van mense af weggegaan, sy disciples kom toe by om 'n vraag, verduidelik toch vir ons die gelykenis van die onkruid in die land. Hoor mooi wat sê Jesus. Hy wat die goeie saad saai is die seun van die mens. Die saailand is die wêreld. Die goeie saad, dit is die mense van die koninkryk. Die onkruid is die aanhangers van die bose. Die vyand van die onkruid saai is die duiwel. Die oes is die volleinding van die wêreld. Die wat oes is die engele. Soos die onkruid by mekaar gemaak en met vuur verbrand word, so sal dit by die volleinding van die wêreld wees. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in 'n brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners, dan sal die gelowiges in die koninkryk van die Vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Hier kom ons weer by die brandende oond nie van Daniel en sy vriende, dan waar ons idee ook van die hiernamaals die oordeel as hierdie brandende oond kom. Vriende, sommer net so 'n kort gedeelte. Kyk gou weer op die bord. Wat sien jy raak in hierdie ryp koringaarde en hoe help dit jou om te dink oor die tema van die koninkryk van God? Hierdie
delicate ekosisteem waarvan ons deel is, maar wat ons nie altyd kan beskryf nie, wat somtijds lyk het vir ons half onsigbaar is, en ander keer breek die deur in hierdie wêreld wat deur maak. Hoe help hierdie prentjie jou om te dink oor die tema van ek en jy wat as koninkrykskinders elke dag kan leef? En weer wil ek sê, so tussendeur my het gepraat ry, dink soms 'n bietjie saam met watter ander beelde jy dalk sou gebruik om die koninkryk te beskryf. Jesus het ons 'n klomp beelde wat hy in die Bybel gebruik. Die werklikheid is, vriende, dat het dikwels baie moeilik is om tussen onkruid en koring te onderskei. Onkruid en enige plante, for that matter. Hier in ons tuin, ons grasperk het 'n enorme klomp onkruid op. Ek weet nie hoe die ouens dit hanteer het nie, maar dit is verskriklik baie onkruid. En ons gaan een of ander tyd dit moet begin uitkry. Maar dis, as dit gesny is vooral, dan sukkel hulle om te sien wat is gras en wat is onkruid. As die plantjies nog klein is, ek het so jaar of drie gelede in 'n erediens verduidelik, juist van hierdie spesifieke onkruid waarvan Jesus praat, dit is 'n ding gewees wat op die koringlande of tussen die koring gegroei het, wat regtig vir 'n groot deel van sy lewe gelyk het soos koring. En hoe moet jy dit uitkry? En dalk moet ons vanoggend ook iets vir mekaar sê van, dat ek en jy as gelowiges, as deel van die koninkryk van God, as mense wat tekens, bakens van geloof wil oprig, moet ons dalk nie so vinnig wees om die onkruid in die lewe te wil uittrek nie. Om dit te wil veroordeel nie. Want dit is toch so, dat dit wat soms vir ons lyk na onkruid, op die ou end kan koring wees. Dat het kan gebeur, dat jy dink, hierdie ding, hierdie persoon, hierdie gebeure is sleg, het is verkeerd, maar iewers gebruik God dit, iewers word dit deel van sy koninkryksplan in hierdie lewe. En as mens dit te vinnig uittrek, dan is dit verlore. Dalk moet ons, vriende, as koninkryksmense, wat juist wil tekens van geloof oprig, nie so vinnig wees om aan ons te gou en te vertel verkeerd en sondig en op pad hel toe is nie, maar eerder om te sê, kom ek fokus net daarop, dat ek self groei in my verhouding met die Vader. Dat ek vrug sal dra, dat ek 'n oes sal oplewer, en dat ek die oes self, die afval van die oes, aan God sal oorlaat. Dis vir my so treffend, toe ek hierdie gedeelte bietjie voorbereid vir vandag, die engele is die oes, dis die manne wat oes, die vroue wat oes. Dis nie ek en jy wat moet oes nie, dis God. En ek dink baie keer dat ons as gelowiges, as kerkmense, besluit, maar ons wil besluit wie mag geoes word en wie nie. Kom ons, laat het maar aan die Here oor. Ek weet nie van jou nie. Ek het met hierdie tekse worstel die afgelope dag of twee in my voorbereiding, het ek nogal baie goed gekry om oor my eie lewe na te dink. En ek wil jou uitnooi, hoe leef jy as 'n koninkrykskind wat juist 'n teken van geloof oprig? Kom ons bid saam. Vader, op hierdie saterdagoggend weet ons dat ons die onbeskryflike voorreg het om koninkrykskinders te kan wees. Maar Here, ons tree ook maar baie keer op dat dit lyk asof ons stukkies onkruid is. Dankie dat U nie sommer net vroegtydig al alle onkruid uittrek nie, maar dat U vir ons geleentheid gee om te groei, om te ontwikkel, en Vader, dat U op U tyd die oes sal inbring. Wil U gee dat ons ook vandag iets daarvan in ons eie lewe en met die mense met wie ons elke dag saamleef sal kan sigbaar maak, dat ons self sal fokus op vrug dra en dat ons die oordeel aan U sal oorlaat. Ons bid dit in U naam, Here Jesus. Amen. Vriende, die bietjie huiswerk vir vandag, hier soos ek sê, is dit so bietjie ongure weer, maar dalk is dit by jou mooi weer. Dalk kan jy vandag sommer net so ent in die natuur gaan stap of in jou tuin gaan sit en net bewus raak van hoe wonderlik God dit geskep het. Dink bietjie na oor daai fyn balans in die natuur. Dink na oor die verskillende maniere waarop God en sy koninkryk aan een kant onsigbaar dalk kan wees, maar toch teenwoordig is altyd in alles. Raak bewus van die grootheid van die skepping, en wil ek op 'n manier sê, dalk bietjie dat ons nie so wonderlik is as wat ons dink altyd nie, maar dat ons deel is van God se genadige skepping.
Of misschien kan jij als een teken van Godse koninkrijk vandaag besluiten om doelbewust meer omgevingsvriendelijk te leven. Deur te gaan beginnen om goed te recyclen. Of een beetje op je internet te gaan kijken hoe lyk jouw carbon footprint. Ons het so tyd gelede as gesin dit gedoen en is nogal verstommend om te besef wat die impact het ons op die natuur. Dit sommer net rondom die natuur, omdat ek gepraat het van ekosysteme. Die feit is, vriende, ek en jy word as gelowiges geroep om eer aan God te gee. Dis een manier waarop ons geloof in hierdie wereld, bakens van geloof oprig. Ons doen dit door die keuzes wat ons elke dag maak. Hopelijk goeie, weldeerdachte keuzes wat positieve gevolgen in die lewe het. Maar ons rig ook tekens van geloof op doordat ons diensbaar is, doordat ons voorskote aantrek en sê, hoe kan ek ander dien? Door dankbaar te leef, eenvoudig elke dag. En natuurlijk door te sê, ons is mense wat deel is van die koninkryk van God, wat een groter werkelijkheid is, as wat ons regtig kan besef. Mag ek en jy elke dag dit so doen, sodat ons Vader in die hemel verheerlik sal word. Ek hoop jy het een mooi dag verder. Ek gaan vir jou die skakels na ons eredienste vanmorgen weer deurstuur. Hopelik een bietjie vroeger as verlede week, nogmaals jammer daaroor. Maar geniet jou dag en dan maandagoggend begin ons weer met iets niets. So, ek hoop jy het een mooi naweek, lekker koffie en geniet hom. Mooi loop.